Okay, so ek gaan net vir julle, ek gaan hom stop op 10 minute. Ek sal my varkie ook aansit. Nee, ek weet nie waar's my varkie nie. Maar ek sal hom stop op 10 minute en dan kan jy gesels. Nou hopelik is die ander ook hierso. Okay. So GoPro Academy from Australia because I was just there a couple weeks ago, and some from Brazil. And I know in Australia in particular, it's the middle of the night. So I appreciate you staying up late to get some information here and get connected to what it is that we are doing. It's very hot here in Las Vegas where we are filming this. The air conditioning in this particular part of the studio is struggling to keep up. So hopefully I won't be a sweating mess by the time we're done with this. But I'm excited to talk to you about follow-up. Now, it's not as sexy as how to recruit 20 people in 30 days or social media mastery or some of these other things. But I gotta tell you, there's more results, more duplication, more long-term success comes from follow-up than practically any other thing. So long as you're engaged in the process, how do you stay engaged so you get results? So we're gonna take some time. I don't know how long this coaching session is gonna be, but I want you to be thinking about questions. When I come to you, you can ask questions. If I haven't answered them during my presentations, I'll answer those questions towards the end of this training session, this coaching session. And we'll be taking breaks every 45 minutes or so in order to be able to let you kind of refresh your mind, go to the bathroom, get something to drink, whatever you need to do, okay? So I hope you have notes. So I hope you're ready to take notes and participate with me because this is a really important topic and I'm excited to be able to share with you. Now, let's talk about follow-up. I've got to tell you, when I first started off in my network marketing career, I was not very good at follow-up. I mean, I struggled with starting, let alone following up. So, you know, I'd struggle with scheduling an appointment and maybe I'd meet with somebody, I'd talk to them about the opportunity, I'd talk to them about the product, and they say, yeah, I'm thinking about it. And usually follow-up happens after some kind of question or objection. We'll talk about that over the course of this coaching session. But one of the, there are different memes inside of network marketing. And one of the memes that is detrimental, I think, it was created with good intentions, but it's detrimental when it comes to the success of your business. And that is, some will, some won't, so what next? Some will, some won't, so what? Now, the intention of that philosophy is don't put too much stock into any one person. Some are gonna do it and some are not gonna do it. There's always somebody waiting. Okay, fine. But I think the interpretation of that has been a little bit too literal. So when I first talked to somebody about the product, the opportunity, if they weren't ready to make a decision that minute, or if they needed to learn more information, my defense to that was some will, some won't, so what next? And I didn't even follow up. So we're gonna have a lot of different notes here, but when it comes to follow-up, I'm gonna give you some principles that we're gonna talk about, some principles that are important in follow-up. And the first one is be patient. With urgency. So in other words, we're going to have an urgency. Yes, we need to look at this now. We need to take it. We need to check it out now. If they're going to become a customer anyway, it's better that they become a customer now. If they're going to become a distributor anyway, it's better that they save the time and do it now. So we're going to have some urgency, but we're also going to be patient. We're going to understand that it's going to take multiple
exposures for a person to make a decision. This is an expectation that it's going to take multiple exposures. For years, I've said 4 to 6 exposures, not for a customer, but for a distributor. 4 to 6 exposures, okay, for a person to make a decision. Now, let's come up with a list of what could an exposure be, okay? Let's come back to this. We'll come back to this list in a minute. What's an exposure? If you meet somebody one-on-one, that could be an exposure, right? You sit down, you tell your story, you do the thing, whatever. You have breakfast, you have coffee. That could be an exposure. And type into the comments what you think an exposure would be. Let's interact here a little bit. If you showed a video, that could be an exposure. If you did a 3-way phone call or a 3-way message, that could be an exposure. The product itself, the person trying the product, that could be an exposure. So type into the comments what you think an exposure could be. If there's a brochure, that could be an exposure. If there's a website, that could be an exposure. If there's an event, that could be an exposure. A product sample, as you said, Liz, that could be an exposure. A lot of people talking about that. A 3-way phone call, that can be an exposure. A brochure or pamphlet, that could be an exposure. So a webcast, a conference call, a home meeting, a story could be an exposure, an article could be an exposure. Send an audio. An audio could be an exposure. Text message could be an exposure. Small meeting, home meeting, I think we got that. Video, Rise the Entrepreneur, that could be an exposure. A GoPro book could be an exposure. Any kind of video could be an exposure. Okay? So are you getting an idea? These are all exposures. So you could do a 2-on-1. You know, you could have a luncheon, a business luncheon. It's kind of endless. Here's what an exposure, anything that's not you. And anything that helps build trust, confidence, and belief. So any of these can build trust, confidence, and belief, right? Now, what some people do, and the reason why they struggle with follow-up, everything that we're trying to do here, if we're trying to create duplication within your organization, you're trying to create 3 thoughts in a prospect's mind in every single thing that you're doing. 1, this looks simple. 2, I think it will work. And 3, I think I could do it. Now, pardon my handwriting, hope it's reasonably legible, but
This looks simple. I think it'll work. I think I could do it. Why do these exposures, why are they so important? It's not for you to have all this wisdom and all these answers, be able to figure everything else out. If you sit down and do a one-on-one, you tell your story and you show them a brochure. The person goes, oh, this looks simple. I think it would work. I think I could do it. Show them a website. You show them a video. Get them on a three-way call. Have them try the product. Have them listen to a conference call or watch a webcast. Tell them a story. They're all going, I could do that. I could do that. I could do that. I could do that. That's the goal. Combination of doing this to let them see, to go from being blind to helping a person see. That's what we do. We take ignorant people and we educate them. We take blind people, we help them see. And if you understand that not very many people are going to see in one exposure. Think about this. Did any of you look at your compensation plan and understand it the first time you saw it? You didn't, right? It took time. You kind of like saw that it looked like it was working for other people. At least you could understand the first few steps. You understood the power of geometric growth, and maybe at least conceptually, you can build a big team doing a little bit, and maybe you could profit from that. But did you understand all the intricacies of it? No. You needed a lot of exposures with that compensation plan for you to totally understand it. Same thing's true in getting people to understand our profession, what it is that we do. Remember, our goal with a prospect, education and understanding. We're going to be patient, and we're going to be using multiple exposures, these different kinds of exposures, and the goal of all these exposures is to help build trust, confidence, and belief, help educate them to the point that they understand what it is that we have to offer. Okay? So be patient with urgency. Okay, that was 10 minutes. It was good, right? Ja, wat was die laaste Die wat was die laaste laaste knap? Goal, educate. educate and understand. Yeah. Okay. I will post this link on the group just now. So you can watch it if you found it interesting. Who's English now? English. If your people from Australia want to watch it. Oh, okay. Maar anders kan ons dit Afrikaans hou. Hulle verstaan seker. Ja, ek dink mense van hulle kom van Suid-Afrika. Okay, so ons kan Afrikaans praat. Ek gaan stop share. Dan kan ek julle almal sien. Okay. Yes. Hallo almal. Hoe gaan dit? Hulle kan sommer net in die chat sê hoe gaan dit met julle? As julle wil, julle kan met my wys. Thumbs up. Hoe doen julle? Emotionally, is julle daarom nog goed? I'm doing very good. Thank you, Justine. So lekker vir jou. Dit is lekker om almal weer te sien. Dis julle gesigte. Mag ons sê dis net koud. Ja, dis net so koud op die plaas. Het is warm hier so, kyk al. Dis eigenlijk koud. Okay, so vandag kan ek met julle praat oor follow-up. So ek weet baie mense voel as dit die einde van die maand bereik, moet hulle nou ophou werk, want hulle kan ek sê die volgende maand kan hulle verder gaan en hulle kan nou die dealers. Dit was altyd my mentaliteit, so ek het altyd gevoel, wil ek het hard gewerk hierdie maand, ek kan nou die chill. En dit is so verkeerd, want jy set dan die prijs vir jou nuwe maand voor. Want sodra jy 'n week afvat en basies met die minimum doen, dan gaan jy gaan langer vat om weer terug te kom in daai routine van jou. So dit is belangrik vir jou om aan te hou met wat jy doen elke dag. Jou DNO is baie belangrik. Praat met mense elke dag.
Ons moes gister op die runners groep ons elke nou hulle goals geset. Ek het regtig baie goals my gestel. Sodat ek weet ek moet by al die afwerk om dit te bereik. En so dit is wat ek wil hê van julle elkeen. Jy moet ten minste vir jouself een sales goal vir die week opstel. So jy moet vir jouself sê ek wil een box instantly anxious verkoop. Ek wil een box Nora verkoop. Of ek wil 'n box reserve verkoop of 'n box mine. Of wat ook al produk jy op fokus. Dan wil ek hê jy moet fokus op daai produk. Share dit. As jy die produk het, gebruik die produk. Maak video's, maak foto's, post op jou stories, mense moet sien jy gebruik die produk. Okay. Dan, ek weet, daar is 'n paar mense wat meer skryf met die mense met wie hulle praat. So as jy met iemand praat oor iets in die eie, dan skryf jy die naam neer. Maar daar is mense wat dit nie doen nie. So vir die mense wat dit nie doen, begin dit nou doen. Skryf meer met wie jy praat oor die produk. Metadata, sodat jy, as jy met follow-ups doen, kan jy letterlik teruggaan in jou boekie en jy kan gaan sien, ek het nog nie met daai persoon weer reconnect om te weer opstelling nog te land nie. So ja, dit is, as jy nou nie dit neergeskryf het nie, wat ek doen is, ek gaan begin onderop al my chats, my WhatsApp chat, en ek beweeg dan van onderaf boontoe, en ek stuur letterlik vir elke persoon 'n boodskap, even al is dit mense wat ek nie in Februarie maand gepraat het. Dit help, want dan jy reconnect weer met mense met wie al reeds gepraat het, mense wat dalk vergeet het om te reply, so doen dit. Dis een van die goed wat jy nou moet gaan doen. Gaan praat met almal met wie jy al gepraat het oor die besigheid of oor 'n produk. Okay, so jy, as dit kom by follow-ups, dit is so belangrik om te doen. Mense wat jy al wat by jou produkte al gekoop het, maak seker jy, ek weet al was op visse video het hulle ook gepraat van die follow-ups van ek dink dit was Prywer Broekstad gepraat het, ek het 'n video geshare met Anaya dink ek, oor hoe jy die produk, as die persoon die produk gekry het, moet hulle jou 'n boodskap stuur. Dan as hulle dit eers keer gebruik het, dan follow-up, ek dink is na die 3de of 7de dag. Kan ek nie onthou, maar ek sal my video weer gaan soek. Maar dit wys vir jou mooi, dit is 'n hele proses wat jy met die persoon stel. En dan maak jy seker jy skryf dit neer iewers. Ek weet dit maak verskriklik baie moeite om alles neer te skryf, maar dan het jy daai bewys, of jy het dan al jou follow-ups gedoen, en dan kan jy moontlik daai persoon kry om aan te sluit by die besigheid, as hulle regtig baie in produk hou. Dit is meestal hoe jy mense kry om en jy te belang is aan die besigheid, is dat hulle laat die produkte. So dit is een van die maniere hoe jy follow-up kan benet deur konneksie om 'n nuwe prospects te kry, is dan om te follow-up met mense wat klaar by jou produkte gekoop het. Dan, wat is nog wat ek daar gesê oor follow-ups? Terwyl ek dink, ek wil gou sê van daai wat jy gesê het, moenie spoed verloor het teen die einde van die maand nie. Toe ek begin het met hierdie, het ek in 'n 90-day run ingeval en dit was nogal 'n streng een. Hulle was, jy moes elke dag jou punte gee en as jy 3 keer nie jou punte maak nie, dan het hulle vir jou gevra of jy regtig daar wil wees. Ja. Anyway, so wat ek daar uit geleer het was om in elk geval elke dag jou beste te gee, want lewe gebeur. As ek nou dink, ek gaan net vir vandag stadig vat, want dit is einde van die maand, dan gebeur daar iets en dan vir die volgende 2 dae kan ek ook nie werk nie, verstaan? So, ek gee elke dag in elk geval my beste, sodat die dae wat ek nie kan nie, of wat life happens, dan kan ek voel, okay, dit was my green card day, want dit wat ons het 3 green cards gehad in 'n maand, daai tyd, so dit gebeur, dan kan jy die huis skoon maak, en wat ook al, maar dan weet ek soos, ek kon nie vandag, ek moes rondry, of wat, nie nou nie vandag nie, maar as dit nou gebeur, want dit het laasweek gebeur, ek moet rondry, en ek moet goeders doen, en daar is net te veel goed, maar dan weet ek, okay, vandag is nou my afdag, maar môre moet ek weer insit. So dis nou maar net, dis so amper soos 'n work ethic. En dis hoekom dit goed is ook om 'n baseline te hê. As jy sê ek gaan ten minste dit doen, dan mik jy om dit te doen. Maar maak dit vir jou, maak dit dat dit moontlik is om dit te bereik. Dit moenie soos elke dag doodmoeg wees nie, veral in die begin. Dit moet fun ook wees. Jy moet die lekker goed ook doen. So gee vir jou soos jy het 'n goal en jy het 'n baseline. Ek gaan ten minste met soveel mense praat 'n dag. En
jy moet dit elke dag kan doen, verstaan? As jy nie elke dag Ja. met 50 mense kan praat nie, moenie sê jy gaan elke dag, want jy gaan teleurgesteld raak in jouself en ophou. Maar as jy sê, ek gaan elke dag met 10 mense praat, dan praat jy elke dag met 10 mense. As jy met 20 kan praat, dan praat jy met 20 as 'n wen. Verstaan? Maar ja, Ja. so maak dit vir dan kan jy celebrate die suksesse. Ja, jy celebrate al jou suksesse, maak nie saak hoe groot of hoe klein dit is nie. So as jy vandag met een persoon gepraat het, net oor die besigheid en die persoon sê, hulle sal 'n Zoom call met jou doen. Dit vat baie vir 'n persoon om uit hulle comfort zone uit te klim om 'n Zoom call met jou te doen. Want dit is 'n persoonlike kontak. So dan celebrate jy daai win, want dit is iets goed wat gebeur het. Met follow-ups het ek nou gesien, ek maak meeste van my sales hier na die einde van die maand. Dan al wat ek sê is, ek sal die voorbeeldjie van die boodskapies nog op die groep sit. Maar wat ek gewoonlik doen is, ek gaan vandag begin met almal te follow-up wat al belang gestel in produkte. So dan stuur ek al daai persone 'n boodskap, maar ek sê vir hulle wanneer ek die bestelling plaas. Ek sê nie vir hulle en dat weet my wanneer hulle wil bestel nie. So ek sê vir hulle, ek plaas die 30ste die bestelling. Ek moet verkieslik voor Vrydag 'n antwoord hê. So dan moet voor Vrydag my kan laat weet of hulle dit gaan doen of nie, sodat ek die geld in my rekening kan kry sodat ek dit kan bestel. En dan die ander manier hoe jy dit kan benader is om vir hulle te sê, hi Karike, okay, so jy doen dit ook so. So die ander manier wat ek vind wat help is om vir hulle te sê, waar hulle in plaas van die R150 koerierkoste betaal hulle slegs R50 as hulle saam in die bulkorder deelneem. Die bulkorders doen ek, soos as mense trials wil koop, of as die mense wil met goedkoper betaal op koerierkoste. Dan plaas ek die groot bestelling saam, en dan betaal ek daai mense letterlik net R50 vir die pakking van my af na hulle te gaan. En dit werk baie goed dat mense spaar met R100. So enige iets wat mense kan spaar of waar hulle iets in kan reis sal hulle doen. So dit is die ander manier wat ek benader. Maar basically is dit net, jy gaan nou moet sit, skryf neer met elke persoon wat jy met jy praat. Ek weet op die stadium het ek oor die incentive age list, dan het ek langs elke persoon gesê, okay, hulle gaan nou van het pad of hulle gaan einde van die maand. Dan net so voor die einde van die maand gaan ek weer terug na daai mense toe en ek kontak hulle weer en vra vir hulle hoorie, ek bestel die maand. Of jy kan 'n kliëntegroep kry op WhatsApp. Dit is 'n ander manier hoe om jy ek sien ons met 10 minute. So jy create 'n client group, nee, vir al die mense wat al by jou gekoop het. Dan ek jy daai mense op 'n groep. Of jy kan hulle eers vra vir die tyd of hulle sal belangstel om op die groep te sit. Al wat jy daarop deel is wanneer jy jou bestellings plaas. Maar ek het gesien partykeer respond 'n persoon beter op 'n privaat message as wat jy op 'n groep iets post. Asof hulle dit nie eintlik so sien nie of hulle ignore groep se messages. So privaat message bly maar vir my die beste. En ja, ek dink okay, ja, 'n broadcast list werk ook. Mits daai persoon op jou contactlist is of dat daai persoon nou naam gesê het. Ek en Jody het al die tyd gemaak as ek 'n broadcast vir baie mense gestuur, maar dan daai mense nie my nommer of hulle het hom nog nie gesê nie, dan kry hulle nie daai podcast nie. Maar as almal jou nommer het en gesê het, dan fyn, dan kan jy 'n broadcast doen. Dit werk ook lekker. Dis vinniger. Het enige een van julle enige vrae oor follow-up, enigiets wat julle wil bysit? Ons gaan julle begin vra om goedjies aan te bied, né? Vir julle. Jy moet hulle nog nie bang maak nie. Ek maak hulle nie bang nie. Nee, dit is motivation. Maar ek wil net gou opsom. So basically gaan kyk jy mense wat al gesê het, hulle stel belang. Stuur jy vir hulle elkeen 'n boodskap en sê, luister, jy vra nie of hulle nog belangstel nie. Jy sê eintlik, luister, ek gaan Saterdag bestel, so ek moet al my bestellings in hê teen Vrydag en dan stuur jy vir hulle nog 'n prentjie of wat. Ja.
Kyk nee, jy kan 'n prentjie wys, want baie mense delete hulle chats. So dan weet hulle as hulle aanval vir my soos van waar jy of wat se produk is dit. So dan kan jy net weer vir hulle die produk stuur of jy kan net ek sê gewoonlik dan niemand die produk. So ek gaan terug op die persoon se chat, dis hoekom ek eintlik 'n broadcast doen nie, ek doen persoonlike messages. Want dan gaan ek terug op die chat en ek lees, okay, die persoon het op 'n nare belang gestel. Of as jy dit neergeskryf het, dan werk dit beter. Dan stuur ek my, dan is die NARA produk is in my boodskap. So dan sê ek vir hulle, hoorie, hallo Parika, weet hoe gaan dit met jou? Ek wil net julle weet, ek plaas die 30ste aan my bestelling, 'n groot maat bestelling, waar jy slegs R50 betaal vir die koerier. Ek weet ons het so rukkie terug gesels oor die NARA kollageen drankie. Jy wat weet nou as ek vir jou kyk of ek sê op ek plaas vir my ook 'n bestelling, soos ek wat is nou die ek stok bietjie op my produkte. So ek koop vir my 'n paar produkte, kan ek vir jou ook iets bysit of dit saam met die bestelling sit. So jy maak dit so dat dit nog steeds nie klink asof jy net sale wil doen. So jy vra vir hulle op 'n oulike mooi kan emojis of gebruik as jy wil. So ja, dit is nou en dan kan jy 'n prentjie bystuur as jy wil. As die persoon nie kan onthou wat jy vra nie. Love it. Okay, Love en it. dan nog een van julle wat enigiets wil bylas of iets wil sê. Ek wil gou sê van die training wat ons in gedagte het. So wat ons gaan doen is ons gaan Ja. soos op 'n maandag gaan ons praat oor soos nou oor follow-up of enige iets wat deel is van die DMO. Sal ons bietjie meer in detail gesels en idees gee, maar ek wil hê ons moet gemaklik kan share. So sê nou ons praat oor connecting messages. Dan wil ek hê almal moet hulle idees gee want die nuwe mense kan leer daaruit en dit maak mense net meer gemaklik om te praat op die skerm. Okay? Ja. En dan dink ons daaraan om op 'n donderdag soos 'n training te doen, maar waar ons julle wil uitnooi om ook die training te doen. Soos ek gaan sommer nou vir Karika die dam gooi. Ons hoop dat jy vir ons vir donderdag bietjie sales training sal doen. Maar dis net ons, is gesiggies wat jy ken en ons almal gaan daaruit kan leer want jy het nou al iets gedoen wat goed is. En jy hoef nie 'n presentation te maak nie, dis casual soos hierdie. Okay, is reg. Perfek. Jy kan daarom al so lank begin voorberei. Ja. En sê maar jy kan so lank begin dink wat is 'n produk wat jy van hou wat vir jou werk. Dan kan jy later sê, okay, jy sal bietjie gesels oor Reserve of oor Zen of oor Instantly Ageless. Want die gedagte is, dit gaan jou help om uit jou comfort zone uit te klim. Jy gaan die geleentheid kry om dit aan te bied op skerm en net gemaklik te wees, want hier is ons almal vriende, né? En die nuwe mense gaan daaruit leer en jy gaan daaruit leer. En op die ouend van die dag is die droom, my droom en Felicia se is om almal te sien om sterk leiers te wees. So Ons wil almal sien as diamonds. Diamonds, julle is almal diamonds in my oë. Ja. So. En as julle diamonds is, gaan julle op stages praat. So julle kan hier begin waar die stage klein en veilig is. Okay. Okay, is daar nog iemand wat iets wil sê? Ek sien dit vir hom voor. Het julle enige suggestions vir ons volgende training? Waaroor wil julle môre praat? Het julle enige voorstelle? Iets om julle sukkel? Wil julle praat oor recruitment? Wil julle praat oor wat wil julle sukkel? Julle kan either in die chat sit of julle kan sommer net landing prospects. Okay, so jy wil basically focus op recruitment, hoe om mense te kry om jou span te join. Okay, dan Florin, dis nou môre daaroor praat. Ons kan ek wou gepraat het oor ranks, maar ons kan praat oor prospecting. Ek sal weer 'n bietjie 'n Eric Worre training inbring, want hy het altyd oulike idees. Wys my net so, almal gooi een op die comments. Hou julle van Eric Worre? Kan ek hom aanhou gebruik? Well, Justine say how to do a raffle. Ja, dis ook 'n goeie idee. Ja. Jy's daar moet ons vir Maryke kry hoor.
Die chickie wat nou net by my aangesluit het. Is dit? Dis insane, julle, sy het 'n raffle gedoen om 'n ambassador pakket te koop, om haarself te upgrade na 'n ambassador pakket. Sy het dit in 'n week reg gekry, 115 kaartjies teen R180 'n kaartjie. Oh my goodness. Hoorie, ek wil dit Dis doen. insane. Ek wil ook upgrade. Sy het haarself Okay, ge-upgrade. we gaan nou voorberei dat sy vir ons 'n training op raffles moet doen, want ek sal dit ook graag wil weet. Ja. Ek dink raffles kan ook fun wees om mense wat net op die sidelines sit te kry om deel te neem en belang te stel as jy 'n nice produk het wat hulle nog heeltyd oor wonder. Ja, dit is so. Okay, so môre doen ons oor Prospects. recruiting, Recruiting. Okay. recruiting. Ek moet sê nee, attraction marketing. Het julle al die trainings gaan kyk op die HRC groep oor attraction marketing? Het julle al? Jessica? Daai wat Michaela gemaak het. Ja, Ja. ek dink dit is julle almal se huiswerk vir vandag. Ek gee vir julle nou huiswerk. Okay. Op die HRC groep gaan kyk julle gaan tik net in okay. So julle gaan tik net in attraction marketing en dit gaan van julle dan training video's en goeders op gee wat julle kan kyk. En daar is posts wat ek dink dat Jody ook gemaak het om Money Day posts te maak en dit is ook attraction marketing. Maak seker jy post elke maandag 'n Money Day post. Al is dit van jou spanmaats of van jou upline waar jy ten minste vir die mense daar buite kan wys vir die maandag is 'n payday. So al het jy nog nie payday gekry op 'n maandag nie, jy werk daar, jy werk dan na dit. So Ek dink op Michaela se bot, ek dink is dag 4, het sy ook 'n baie oulike sales training Ja. wat attraction marketing inbring. Ja. Okay, so julle het nou julle huiswerk. Ek gaan sommer net op Metanoia opsit. Of wil julle hê ek moet julle almal tag en post? Kopie hom in Metanoia, dit is amper maklik. Ja? As jy hom kopie Ja. of ja, kopie hom sommer. Okay. Alright, ek sal vir julle dit doen. En dan as iemand van julle my bot gebruik, my robot, ek het elke dag het ek 'n mindset op en dan 'n skill set, maar ek gebruik hierdie van Eric Worre. So ek doen die hele first steps, daar's 10 modules, so dis 10 dae en dan gaan ek 7 skills in 7 days doen. Dan gaan ek gaan aangaan met handling objections. So al sy